my maaikies wat so lief is vir kuns. Dis juffrou Elmer hier. Ag, dis nou vir my so jammer dat ons nie 'n lekker kunsles saam kan doen nie. Maar juffrou hoop julle teken nog gereeld, want dis mos lekker om te teken, nê? As mens teken dan voel jy sommer goed en jy kan sien wat jy gedoen het. Nou onthou juffrou sê altyd daar's twee geheime om mooi te kan teken of verf. Die eerste enetjie is kyk. Gebruik jou oogies en kyk vir dit wat jy teken. Om kunst te doen help ons om mooi raak te sien. Die tweede ding, ja, dis reg, sensitiewe lyne. 'N Sensitiewe lyn is 'n lyn wat hard en sag gaan. Waar dit donker is, druk ons harder, waar dit ligter is, gaan ons sagter. So vandag gaan ons nou 'n herfsblaar teken en dan verf met waterverf. As jy nou nie 'n waterverfstelletjie het nie, vra vir mamma, dalk het sy 'n bietjie koekkleursel. Trek net 'n ou hempie aan, laat hy nie vuil mors nie. So gaan gaga uit en kry so 'n paar mooi herfsblaartjies. Kyk mooi na hulle, dan gaan ons hulle lekker saam verf. Tata!